Vriende, dankie dat ek vandag weer by jou kan kom kuier, daar waar jy jouself bevind, en dat ons weer vandag rondom Godse woord met mekaar kan sit en kan deel met dit wat hy vir ons in gedagte het. En ons is nou al oor die helfte van die jaar. En as 'n mens dink aan hierdie tyd, dan dink 'n mens dat 2020 so ver net nie gewerk het nie. Party mense sê, kom ons trek 'n streep deur 2020, want 2020 werk net nie. Ander sê, kom ons begin hierdie tyd met 'n nuwe jaarspartytjie en gaan dan in 2020 en maak iets daarvan. Die wat kalenders het, voel dat die kalenders useless is, want die meeste van die dae kon net niks bereik word nie. Daarom wil ek vandag vir jou vraag vra, het jy al useless gevoel in jou lewe? Dalk voel jy nou useless, juist in hierdie tyd, dat net niks vir jou werk nie. Dalk voel jy dat as jy na ander mense kyk, hulle dalk belangriker is, meer bevoorreg is as jy. Want hulle lyk net gelukkiger en dit wat hulle aanpak, lyk net of alles werk vir hulle. En dit wat jy probeer, dit wat jy doen, werk nie altyd nie. En jy voel dat jy is 'n niemand nie. Wat jy sien, die prentjie wat die wêreld vir ons geskep het, is 'n prentjie wat nie regtig is nie. Die prentjie van die wêreld is, as jy lyk soos wat hulle vir jou probeer voorstel, en doen soos wat hulle vir jou probeer wys, is jy iemand. Kan jy kompeteer met ander. En as jy nie so is nie, is jy useless. Het laat my dink, aan 'n prentjie van 'n puzzle, 'n legkaart. Baie van ons het 'n prentjie gehad van die jaar, drome gehad, maar die prentjie wat nou plaasvind, is nie die prentjie wat ons aan die begin gehad het nie. En jy is 'n legkaart in ons familie, toe ek groot geword het, selfs nou dat ek getroud is met my kinders, is nie iets groots in ons familie sien. Maar wanneer ons 'n legkaart gebou het, of probeer bou het, het ons gewoonlik die prentjie op die boks gebruik om die legkaart prentjie te bou. Maar so het ek al gehoor van mense wat 'n legkaart gekoop het, en dan die prentjie op die boks is nie die legkaart prentjie nie. En dan kon hulle nie die legkaart prentjie bou nie, want die prentjie stem nie ooreen nie. Of dalk het ek het ook al gehoor van mense wat 'n legkaart gebou het, en die prentjies was daar, maar die legkaart stukke is weg. So die legkaart kon nooit voltooi word nie. Dalk voel jy so vandag. Jy voel die prentjie stem nie ooreen nie. Of jy voel dat jy daardie puzzelstukkie is wat vermis is. Hoe kan sy? Dit voel net nie vir jou of jy tel nie. Jy voel asof die mense vir jou verwerp. Jy voel dat die lewe jou harde slaag gee. Want jy is niks. So voel jy. Maar hoor vandag wat God vir my en vir jou sê. Ek wil vir jou lees Psalm 8 vers 5 en 7. Dis wat God oor my en jou dink. Hy sê daarso, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mensekind dat u na hom omsien.
U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werke van die hande. U het alles aan hom onderwerp. Wow, dit is wat God van my en jou dink. Jy dink jy is 'n niks. Maar God sê, jy is 'n gekroonde. Hy sê, dit is God wat vir my en vir jou voorsien. Hy sorg vir my en hy sorg vir jou. Al voel dit nie so nie. Maar nog meer, sê hy, hy kom, nie die wêreld nie, nie die mense nie, nie die dinge nie, maar hy kom en hy sit 'n kroon op jou en my kop. Hy maak van jou hy iets. En as jy vandag voel, jy is niks. Hierdie jaar werk net nie vir jou nie. Kom hy, en hy koon jou, en hy koon my. En hy gee vir ons die gesag om te heers. Nie net oor die skepping nie, maar ook oor ons omstandighede waarin ons bevind. Want hy het vir ons die vermoë gegee om uit te styg bo ons omstandighede. Jy het nie nodig om te vertoef in jou omstandighede wat nie lekker is nie. Hy het vir jou die vermoë gegee, want jy is 'n gekroonde om uit te styg bo dit wat jou probeer aftrek. Want jy kan nooit die waarde in jouself sien nie. Mense kan ook nie bepaal wie wat jou waarde is nie. Want jou waarde is dit wat God oor jou en my gespreek het. En dit is iets wat ek en jy moet onthou. Waarde kom nie van buite af nie. Waarde kom vanuit dit wat God oor my en jou gespreek het. En dit wat hy oor jou en my gespreek het, is soveel meer werd as dit, as die prentjies wat die wêreld vir ons wil skep. En daarom wil ek vandag vir jou aanmoedig dat jy sal vorentoe gaan en vooruit sal kyk, want God het reeds oor jou waarde gespreek. Dit is hy wat die kroon op jou lewe gesit het. Jy is iemand. En daarom, wanneer jy voel dat 2020 nie vir jou werk nie, sal dit vir jou vorentoe iets beteken. Want God het vir jou die mag gegee om daaroor te heers. En daaruit sal iets goed uitkom, want God het jou 'n gekroonde van hom gemaak. Hy het vir jou die mag en die krag gegee om vorentoe uit te gaan. En hy het vir jou die mag en die krag gegee om uit te styg. Hy het vir jou die mag en die krag gegee om dit te hanteer. Want jy is 'n gekroonde. Is dit nie wonderlik om daaroor te dink en te weet dat jy is nie niks nie, maar iets. Omdat God het reeds so bepaal het. So wat die prentjie is, en wat die werklike prentjie is, is die prentjie wat ons sien, lyk asof dinge nie vir ons gaan werk nie. Maar die prentjie wat God van ons het, is dat alles sal werk, sal gebeur, want hy het reeds so bepaal. Hy het reeds gesê, alles wat jy aanpak, sal gebeur
omdat hy jou met aansien en eer gekroon het. Daarom, vriende, wil ek jou aanmoedig. Staan op. Gaan aan. Want jy is een geseende van die Here, een gekroonde. En wanneer jy voel, jy is useless, moet jy weet, dat jy is nie useless nie. Want een koning is nie useless nie. Want daar is mag aan hom gegee. En ek wil jou vra om vooruit te gaan met hierdie gedagte. Dankie Here, dat u my as mens dink, wat u gee om. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons hierdie jaar, hierdie tyd, kan ingaan, met hierdie wete, ons is geseëndes, ons is gekroon deur God homself. En daarom hoef ek nie useless te voel nie, en as ek niemand te voel nie, want God het waarde aan my gegee. Bid ek vir elkeen, dat ons sal opstaan, en vorentoe sal gaan, as mense met waarde. En ons sê vir jy dankie daarvoor. Amen.